So die eerste situasie waarna ons gaan kyk is onder op bladsy 250. And it is when we have a situation where something has a constant velocity but that velocity is 0. Meaning that we have a little car and it is standing still. Daai karretjie gaan nêrens heen nie. Hy chill net daar. Okay, good. So if I look at my 3 different graphs, we have a position time graph. Position is in meters. We have a velocity time graph. And this is in meters per second. And we have an acceleration time graph. Okay. Goed, die eerste ding wat ek wil hê julle moet sien julle dat elke keer het my y-as 'n positiewe en 'n negatiewe kant. Do you guys see that? We have a positive y value and a negative y value. So it goes on above the x-axis and below the x-axis. And the reason for that is that position, velocity and acceleration are all vectors. Posisie, snelheid en versnelling is almal vektore. Wat beteken hulle kan positief of negatief wees? Do you guys agree? They can be both positive and they can be negative. Nee? Ja? Okay, want dit het 'n rigting. Tyd aan die ander kant het net 'n positiewe as. Do you guys see I don't draw the negative x-axis for the time because time is a scalar. En dit gaan so wees vir al die grafieke wat ons nou vandag gaan doen en ons gaan nog aangaan hiermee volgende week ook. Okay. Goed. As hierdie karretjie stil staan, kom ons sê nou sy posisie in terme van die garage. Kom ons sê die karretjie staan buite die garage geparkeer, 2 meter buite die garage. So we're looking at his position in terms of reference to the garage. Okay. Daai kar staan stil. Na 2 sekondes staan hy nog steeds stil. Na 10 sekondes staan hy nog steeds stil. Is his position changing as time progresses? No. So in other words, it will be a straight line like that. Want soos wat die tyd verbygaan, onthou, soos wat jy op die x-as aangaan, beteken dit tyd gaan verby. His position isn't changing as time progresses. Ons kan daai lyn hier ook gaan trek. As ons sy huidige posisie as die point of reference gebruik, dan beteken dit hy staan op plek 0, né? So hang af wat hulle vir jou vra, maar wat belangrik is dat jy moet sien dit is 'n horisontale lyn. It is a horizontal line because if something is standing still, his position isn't changing as time goes on. So kom ons sê sy posisie is 2 meter na links, dan na 5 sekondes is sy posisie nog steeds 2 meter na links. Na 10 sekondes is sy posisie nog steeds 2 meter na links. Do you all understand that? Okay. Kom ons gaan na die snelheid tydgrafiek, the velocity time graph. What is the velocity of that car? 0. Sien julle ek het dit vir julle daarbo neergeskryf. Hoe dui ons dit aan? Op hierdie as gaan trek ek 'n reguit lyn. Because that axis represents a 0 velocity. En is sy snelheid besig om te verander? Begin hy ewe skielik beweeg? No. So since it's not moving, it has a 0 velocity and it remains standing still. So dit is hoe sy beweging gaan lyk die hele tyd. Okay. Now if we move to the acceleration, is the motion of the car changing? Is sy beweging besig om te verander? Nee, so wat is sy versnelling? Ook nou. Okay, so very important, you have to see that a horizontal line indicates no change. 'n Horisontale lyn dui geen verandering aan. Hierdie ding se posisie verander nie, sy snelheid verander nie en sy versnelling verander nie. Nie een van die 3 verander nie. Do you all agree? Ja, okay. Nou is dit die oggend vroeg en julle ry skool toe. So die karretjie gaan nou begin ry. So the second situation
is where we have a constant velocity. And let's make it a positive constant velocity. Met ander woorde, as ek sê nou maar na regs vat as positief, dan beweeg hierdie karretjie teen 'n konstante snelheid regs. Okay. So positive. Positive constant velocity. Ons gaan nou praat oor 'n negatiewe konstante snelheid ook. Okay, met ander woorde, hier is my karretjie nou. Met sy groen venster en hy ry en ons het na regs as positief gevat. Okay, constant velocity. Is his position changing as time progresses? As jy in jou kar ry en jy begin met die huis. Meter en daai tyd. Okay, hier begin jy by die huis. Jy ry teen 'n konstante snelheid, wat beteken vir elke sekonde wat verbygaan, verander jou posisie mos eweveel. Né? Do you guys agree? For every second that passes, your position changes the same amount as it changed the previous second. So as jy ry teen 2 meter per sekonde, dan ry jy in elke sekonde 2 meter verder weg van jou oorspronklike posisie af. So this one will form a positive straight line. Want jy begin by die huis, hier is die huis, jou posisie is 0, en dan, soos wat tyd verbygaan, ry jy al verder en verder van die huis af. Hier na 1 sekonde is jy 2 meter weg, na 2 sekondes is jy 4 meter weg, na 3 sekondes is jy 6 meter weg van die huis af. So dit is 'n konstante snelheid, wat beteken, dit is 'n reguit lyn. Almal nog reg daar? Okay. Goed, as hy 'n positiewe snelheid het, dan beteken dit hierdie lyn gaan so lyk. Hy kan nie meer op die 0 as lê nie. It cannot be on the x-axis because he has a non-zero positive velocity and this side is most the positive side. So hy moet bo die x-as lê. But do you guys see that that isn't changing? It is a horizontal line because it is a constant velocity. En ek het ons vir julle gesê, 'n horisontale lyn dui aan geen verandering nie. So terwyl hierdie karretjie met 'n konstante snelheid ry, beteken dit sy snelheid verander nie. Dit is nie 0 nie, dis positief, né? Maar dit verander nie soos wat hy ry nie. All of you still with me? Envision it. Laaste ene vir die ene, is sy snelheid besig om te verander soos wat hy beweeg? Is his velocity changing as he's driving? Nee, hy ry teen 'n konstante snelheid, né? So die een ding wat ons definitief weet is, dit gaan 'n horisontale lyn wees. Wat is die waarde van sy versnelling? 0. So dit moet 'n horisontale lyn wees en die horisontale lyn moet so lyk. Op die x-as. Want hy versnel nie en hy ry ook nie stadiger nie. Okay. The last type of constant velocity that we have to look at is a negative constant velocity. Okay, en die keer gaan ek begin by die laaste prentjie. Want hy is die maklikste een. Konstante snelheid, constant velocity. Whether that constant velocity is 0 or positive or negative, means that the acceleration will be 0. So sien julle al 3 van my grafieke? Ons is nog heeltyd besig met 'n konstante snelheid. Is die versnelling die heeltyd 0. You guys see that? Okay. Working back towards this one.
Constant means it's not changing, meaning that it must be a horizontal line. Maar waar gaan hierdie horisontale lyn lê? Bo die as, op die as of onder die as? Onder die as. Hoekom onder die as? Because it's a negative value. So for the first one, we had the car standing still, so velocity was 0. So then your velocity graph is on the x-axis, meaning that it's standing still. Vir die tweede situasie het ons gehad 'n positiewe snelheid. Wat beteken? Hy ry positief in die rigting wat ons gekies het as positief. Met ander woorde, jou reguit lyn, jou horisontale lyn lê bo die x-as. And for this third situation, we have a straight line below the x-axis. Almal by. Okay. Vir die laaste ene gaan ons gou weer ons karretjie hê. En kom ons sê ons het gevat na regs as positief. But now this car is going to drive at a constant velocity to the left. Meaning that he is starting at home, but then he's going to the left, so he's going in a negative position. His displacement will be negative at a constant velocity, meaning that it will be a straight line, maar dit gaan in die teenoorgestelde rigting. Okay, so look at the difference between these two graphs. En julle het ons al reguit lyne gedoen in wiskunde. So sien julle toe die posisie, toe die snelheid positief was, dan het my lyn 'n positiewe gradiënt, meaning that it is a ascending line, a increasing line. En as my posisie in die negatiewe rigting verander, then it has a negative gradient. Daai lyn het mos 'n negatiewe gradiënt, né? Julle het dit mos al gedoen in wiskunde. Okay. So those are the position time graphs. Now, let's quickly describe the motion of a car. So hier is ons karretjie en ek wil hê julle moet saam met my sy prentjie teken. Die karretjie begin by die huis. Hy staan stil vir 4 sekondes. Dan ry hy wes vir 7 sekondes teen 4 meter per sekonde. En ek gaan hom eers net tot daar teken, want dan gaan ons eers 'n berekening doen. Okay, goed. So kom ons teken gou sy posisie tydgrafiek.